Hoor jy dit? Die skop teen jou borskas, jou asem wat jaag, die bloed wat puls deur jou are. Hoor jy dit? Die stemme op die stoepe, die skater lag om jou, die kreet van jou alma mater. Hoor jy dit? Hier by Hoërskool Centurion dra ons ons hart op ons mou. Ons glo dat elke leerder wat deur ons hekke stap, deel vorm van 'n hegte familie, wat ten spyte van die verandering wat om ons plaasvind, jou sal beskerm en jou belange sal koester. Ons harte klop in harmonie, as een. Hoërskool Centurion vir my is definitief 'n familieskool. Net soos familie aanvaar vir wie jy is, aanvaar die skool my vir wie ek is en dis my baie spesiaal van die skool. Op die Woerie campus maak elke leerder saak. Jou beste belange is ons top prioriteit. Elke individu en span staan gereed om jou na hoër hoogtes te lei, sodat jy vir die maan kan reik en die sterre in jou sak kan vang. Ons is gretig om jou as mede Woerie te leer ken op akademiese, kulturele of sportgebied. Dalk is jy 'n driedubbele bedreiging en presteer op alle gebiede. Wie kan sê wat jou toekoms inhou? Hoërskool Centurion mag die beste aanloopbaan vir jou sukses wees. Ons neem jaarliks aan 'n verskeidenheid sportsoorte deel, van atletiek, cricket en sagtebal tot wintersporte, soos rugby, netbal en hokkie. Wanneer jy die maroon, blou en grys uniform oor jou kop trek, staan jou span gereed om die wêreld saam met jou aan te pak. Die eerste keer toe ek my voete op hierdie gronde gesit het, het ek net beleef dat hier iets anders is dan hierdie skool. Die leerders gee regtig om vir mekaar en die diep vriendskappe maak dat hierdie skool 'n familieskool is. Elke leerder het 'n plek en vir elke leerder is daar 'n gaatjie. Die oploop na skooleatletiek begin al in September, wanneer die atlete saamdrom om te oefen vir interhoër. Ons sanggroep presteer ook jaarliks op interhoër. Met hulle gees hoog, harte lig in stemme van staal. Hits hulle die Woerie atlete aan om elke hoek en draai van die atletiekbaan. Leerders presteer individueel in sport, akademie, kultuur, maar nie net vir hulle self nie. Dit is om die groep, om die span beter te maak. Ons Woerie harte glo jy met die geleentheid hê om die volste, mees opregte weergawe van jouself te wees. Daarom wil Hoërskool Centurion jou met die regte gereedskap toerus. Ons onderwysers is gretig om die passie en kennis van die 26 vakke wat aangebied word, oor te dra aan die toekomstige leiers van die stad. Ons bied 'n geleentheid vir elke Woerie om 'n plek in die kollege te vind. Op die Woerie kampus doen ons alles, van musiek, dans, sang, tot toneelspel. Dis ook die skool van geleenthede, en die geleenthede wat die skool vir my gebied het, het ek gebruik om myself op te bou tot waar ek nou is. Die Woeries droom van 'n beter wêreld, nie net vir ons hartsmense nie, maar vir ons gemeenskap. Ons moedig ons leerders aan om betrokke te raak by gemeenskapsprojekte, fondsinsamelings, uitreikte na kinderhuise en die DWV. Dis wat vir my die hartklop is van Woerieland, is die feit dat ons kan werk om te verseker dat elke liewe kind, elke liewe personeel het 'n beter vandag het as wat hulle gister gehad het. En natuurlik weer die Woeries, hoe om 'n goeie tyd te hê. Ons neem deel aan vele pretaktiwiteite, kaskar en sokkies, soos net die Woerie staan. Buiten feesviering is ons nie bang om 'n uitdaging aan te pak. Hoërskool Centurion streef daarna om 'n gesogte en uitnemende skool te wees. Daarom lê ons klem op ons waardes. Hierdie waardes is nie net eienskappe wat ons handhaaf wanneer ons op die skoolgronde is nie, maar iets wat ons uitstraal vir ook al ons gaan. En waar ons gaan, neem ons ons almal mater saam. Hoërskool Centurion het onlangs sy 60ste bestaanjaar gevier. Ons tradisies is nie net 'n manier om Woerie trots te kweek nie. Dit word 'n manier van leef. Ons geskiedenis is ryk en strek wyd, maar deur elke oomblik, elke oorwinning en elke hartseer het ons nooit oor laat dwaal nie. Ons voete laat sleep nie. Ons moed verloor nie. Dit is my so groot voorreg om in 'n skoolgebied te wees waar leerders
met soveel potentieel en soveel karakter elke liewe dag die lewe ingaan. Hoor jy dit? Die skop teen jou borskas, jou asem wat jaag, die bloed wat pols deur jou are. Hoor jy dit? Die kreet van jou alma mater. Hoor jy dit? Die woorie hartklop.